Hierdie week in Bravo. Ons vier 100ste verjaarsdag saam met Landbou Weekblad. Gesels met Christia Visser oor haar eerste enkelsnit. Ek wou gehad het hy moet my soen toe ons klein was en hy wou nie. En draai by die bekendstelling van Joe Black se nuwe avontuursentrum. Ek dink wat hierdie plek gaan anders maak is atmosfeer. Dis Bravo die Sondag 7:30 net op Kyknet.